Haggai, hoofdstuk 2. Op die 21ste dag van die 7de maand het die woord van die Here deur die diens van die profeet Haggai gekom en gesê: Spreek toch met Zerubabel, die zoon van Sealtiel, die gouverneur van Juda, en met Josia, die zoon van Josadak, die hoëpriester, en met die oorblijfsel van die volk, en sê: Wie is onder julle nog oor wat hierdie huis in sy vroere heerlijkheid gesien het? En hoe danig sien julle dit nou? Lyk dit nie net soos niks in julle oë nie? Nou dan, skep moed, Zerubabel, spreek die Here, en skep moed Josia, hoëpriester, zoon van Josadak, en skep moed julle allemaal, volk van die land, spreek die Here, en werk, want ek is met julle, spreek die Here van die leerskare. Met betrekking tot die verbond wat ek met julle gesluit het by julle uittog uit Egipteland, en my geest sal in julle midde bestendig bly, wees nie bevrees nie, want so sê die Here van die leerskare, 'n rukkie nog, 'n kort tydjie, dan sal ek die hemel en die aarde en die see en die droë grond laat bewe. Ek sal ook al die nasies laat bewe, sodat die skatte van al die nasies sal toevloei. En ek sal hierdie huis met heerlikheid vervul, sê die Here van die leerskare. Aan my behoort die silwer en aan my die goud, spreek die Here van die leerskare. Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroere, sê die Here van die leerskare. En op hierdie plek sal ek vrede gee, spreek die Here van die leerskare. Op die 24ste van die 9de maand in die 2de jaar van Darius, het die woord van die Here gekom deur die diens van die profeet Haggai en gesê: So sê die Here van die leerskare. Vra toch aan die priesters inligting uit die wet en sê: As iemand heilige vleis in die slip van sy kleed dra, en hy sou met sy slip aan brood raak of iets wat gekook is, of wijn, of olie, of watter spijs ook al, sal dit heilig word? En die priesters het geantwoord en gesê, nee. Daarop sê Haggai, as iemand wat die lijk verontreinig is, aan al hierdie dinge sou raak, sal dit onrein wees? En die priesters het geantwoord en gesê, dit sal onrein wees. Toe antwoord Haggai en sê, so is in my oë hierdie volk, en so hierdie nasie, spreek die Here. En so is al die werk van hulle hande en wat hulle daar offer. Onrein is dit. Merk dan nou toch op van die dag af terug. Voordat hulle steen op steen gelê het in die tempel van die Here, in die tyd het iemand gekom by 'n koringbiet van 20 maat en daar was maar 10. Hy het gekom by die paskuip om 50 emmers te skep en daar was maar 20. Ek het julle swaar getref met brandkoring en juningdou en haal, al die werk van julle hande. Nogtans het niemand van julle hom tot my gewend nie, spreek die Here. Merk toch op, van hierdie dag af terug, van die 24ste dag van die 9de maand, namelijk van die dag af toe hulle die fondament van die tempel van die Here gelê het. Merk op, is daar nog saad in die skuur? Ja, selfs die wingerdstok en die vyeboom en die granaatboom en die olyfboom het niks opgelever nie. Van hierdie dag af sal ek seën. Vir die 2de maal het die woord van die Here tot Haggai gekom op die 24ste van die maand en gesê: Spreek met Zerubabel, die gouverneur van Juda, en sê: Ek sal die hemel en die aarde laat bewe. En ek sal die koningstrone omverwerp en die mag van die heidense koninkryke verdelg. En ek sal die strydwaans en die wat daarop ry omverwerp. En die perde en hulle ruiters sal val, die een deur die swaard van die ander. In die dag, spreek die Here van die leerskare, sal ek jou neem, Zerubabel, seun van Sealtiel, my knegt, spreek die Here, en jou maak tot 'n seelring, want jou het ek verkies, spreek die Here van die leerskare.